Daar's baie mense wat sê dat hulle nie kan bid nie. En dan is daar ander wat graag bid en met vrymoedigheid na God deur Christus gaan. Maar daar kom in ons almal se lewe tye, omstandighede en dinge wat die lewe vir ons so moeilik maak dat ons nie woorde het om te bid nie. Ons verstaan glad nie waarom die dinge met ons gebeur nie. En ons pyn en teleurstelling is so groot dat ons nie die woorde het om daarmee na God te gaan en ons pyn en teleurstelling voor God te lê nie. Vir sulke moeilike tye gee Romeine 8 vers 26 vir ons baie moed en hoop. Ons hoor dat die Heilige Gees ons in ons swakheid bystaan om vir ons te bid as ons nie weet wat en hoe om te bid nie. Die Gees pleit vir ons by God met versigtings wat nie met woorde gesê word nie. Die Gees sug en roep dus saam met ons en die aarde tot God vir uitkoms. Omdat Christus deur die Gees in my bly, weet hy wat ek nodig het en wat in my lewe moet gebeur. Daarom versterk dit my baie dat Christus deur die Gees vir my intree by God en vir my bid, veral in daardie tye wat ek nie woorde het nie. Hoor jy dit, dat God altyd daar is vir jou en dat Christus deur die Gees vir jou bid, ook in daardie tye waar jy nie woorde het nie? Vertrou jy hierdie wonderlike God met jou lewe, selfs al is dit moeilik en verstaan jy niks? Vertrou jy hom dat hy vir jou volgens die wil van God sal bid en uitkoms bring?